Welkom by hierdie les oor die Wet op die Finansiële Intelligensiesentrum 38 van 2001, of FISA, 'n hoeksteen van Suid-Afrika se stryd teen geldwasery, terrorismefinansiering en ander onwettige finansiële aktiwiteite. Vir regspraktisyns, veral prokureurs, lê FICA spesifieke nakomingsverpligtinge op om die integriteit van die regsberoep en die finansiële stelsel te beskerm. FICA werk om die misbruik van Suid-Afrika se finansiële stelsel vir die witwassing van onwettige geld of die finansiering van terrorisme te voorkom. Regslui moet waaksaam bly en enige verdagte transaksies aanmeld wat kriminele aktiwiteite kan behels. Regspraktisyns word vereis om ken jou kliënt, kyk, kontroles op kliënte uit te voer voordat hulle dienste lewer, veral wanneer hulle met finansiële transaksies handel. Prokureurs moet kliënte se identiteite, regstatus en die bron van hul fondse verifieer om onbedoelde bystand aan onwettige aktiwiteite te vermy. Die FICA vereis dat prokureurs verdagte transaksies aan die Finansiële Intelligensiesentrum, FIC, moet rapporteer. Indien 'n prokureur vermoed dat 'n transaksie misdaadopbrengs of terrorismefinansiering behels, moet hulle 'n verslag oor verdagte transaksies, STR, aan die FIC indien. Daarbenewens, FICA vereis dat regspraktisyns rekords van kliëntidentifikasie en finansiële transaksies vir ten minste 5 jaar hou om owerhede in staat te stel om finansiële aktiwiteite te ondersoek en op te spoor wanneer nodig. Kortliks verseker FICA dat regslui 'n aktiewe rol speel in die beskerming van die finansiële stelsel. Deur kliëntidentifikasie, rapportering en rekordhouding af te dwing, versterk dit die integriteit en betroubaarheid van regspraktyk in Suid-Afrika. Vir prokureurs is FICA nakoming nie net 'n wetlike vereiste nie, dit is 'n verbintenis tot etiese verantwoordelikheid.